Dit is vir my so oulik dat hoe woorde verander in verskillende lande, want ons weet Afrikaans het ontstaan uit Hollands. Ons het nou die show gedoen in Holland, hierdie spesifieke show, maar daar was ook 'n paar Hollanders wat ingeslip het verdeur ons sekuriteitsnetwerk, né? Hulle het nou ook die show gesien, want Afrikaans is ons nou die maklike kombuistaaltjie. Hulle het nie 'n woord verstaan nie, dit is wel moeilik, want ek praat vinnig en hulle sê dit klink of ek hier nuus aanbied. Dit Afrikaans is so vir hulle, dit is 'n staccato taal. Terwyl Hollands is meer jenge van de reide van de geite van de leide van de breide van de meide. Jenge vinge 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 van de bringe. Ja, dit is meer so. Heer, heer, ons is Daar sekere goed in Afrikaans wat ons nie agterkom nie, tot hulle vir ons daarvan vertel. Soos ons sê twee keer nie, wat hulle nie doen nie. Hulle doen dit nie, nie doen nie. Hulle sal sê, ne, ek doe het niet. Ons sê, ek gaan dit nie doen nie. En dit is deel van die, ek gaan dit nie doen nie. Hulle is, ek doe het niet. Dit is eintlik oor die woorde verskil, as ook uitdrukkings wat ons geleer het, wat jy agterkom, dis as gevolg van dit, dat hulle dat sê. Soos hulle sal sê, iemand het geld soos water. Want hulle het baie water. Dit maak sin. Ja, ons kan nie dit sê nie. Ons sê, iemand het geld soos 'n ex-burgemeester van Bloemfontein. Dis wat ons... Dit is ons uitdrukking. Soos daar verskillende woorde, hulle sê kikker, ons sê padda. Hulle sê spin, ons sê spinnekop, dis my oulik. Want ons het obviously geleer, ons spinnekop is gevaarliker as die klomp verfynde fucking spinnekoppies in Holland, nê, wat niks kan doen nie. Ons spinnekop is te giftig. So jy kan nie net sê spin, dit beteken te veel dinge hierso. Jy kan nie, Kobus, spin! Wat? Moet ek spin? Wat sê jy? Moet ek spin? Wat moet ek my kar vat vir 'n spin? Wat spin jy? Hoekom kyk jy so? Fuck! Jy kan nie net sê spin nie. So ons het dit afgekordont tot een woord. Spinnekop. En dit is ook wetenskaplik verkeerd. Want jy kan hoor, die bliksems waar die ding moes benoem, was bang. Hulle wil nie naby kom nie. Waar kom my weefsel? Kyk gou. Is dit uit sy hol of uit sy kop? Kyk gou. Ons moet die fokke ding benoem voor 3 uur, gauw. Sy kop, gauw, benoem hom. Nee, ek wil nie nader gaan, die spinnekop. Dit kan een spinnehol wees, nou. Ek weet. So die woorde ontstaan nie. Die vieslikste woord in Holland beteken absoluut niks hier. En dis kut. Weet jy hoe vieslike woord sê ek nou? Kut. Ja, die Hollanders gaan allemaal nou, ne? Kut. Kut. Dit is ek sê vreeslike woorde. Maar ons is weer die P-woord, is by hulle kat. Die verskil is in kut en kat. Kut by hulle kat by ons. Want dit is, kyk, ek is half Nederlands, half Afrikaans en heeltemal common. So ek lag. Ek lach as ek in Holland rondloop en die mense roep, hulle katte. Dan gug, ek lê, ek rol rond in die straat. Ek het vir julle voorbeeld getyp, dat julle kan sien wat ek bedoel. Daar was so vasvraag program, Who Wants to be a Millionaire, so type program, op Hollandse televisie, dat julle net kan sien, hoe snaaks dit is vir ons mense, weis. Radio. Weer een makkelijke vraag. Wat kon je winnen met het juist beantwoorden van de laatste vraag in het jaren 50 radiospel Mastklimmen? A. Een hamer. B. Een poes. Of C. Een ham. Sst. Een hamer, een poes of een ham. Kijk, ze rijden mensen daar. Laat blik of bloos niet. Dat is niet eens een oude glimlachie niet. Dat is het net... Imagine as flink dinkies. Daantjie dinamiet in die eindronde, hy's klaar as senuwee wrak die arme ding. Hierso is die vraag. Daantjie, is dit 'n hamer, 'n poes of 'n ham? Ja.
Hampoes, nee. Moet nie nou lelik praat nie. Jy sien? Maar andersins, ons vloekwoorde is great. Ek dink by verre strate vooruit Hollandse vloekwoorde. Met hulle het dit weird woorde. Ons sê byvoorbeeld, ek dink ons is baie beïnvloed deur die Engelse. Want ons sê byvoorbeeld vir iemand sê, as ons wil iemand moet homself onmiddellik verwyder uit ons omgewing. Uit ons peripheral vision. Dan sê ons vir hom, vaarwel. Op met die seile, daar gaat jy. Nou, die Hollanders het nie daai lekker uitdrukking nie. Grytje, ek moet net uitvind wat hulle sê. Want ek weet, dit is nie daai inpak. Ja? Wat so, hi. Hallo. Hi, Grytje. Grytje is die Hollandse kontakkie vanavond vir ons. Hoi. Ja. Ja. As julle sê fokof, wat sê julle vir fokof in Hollands? Oh, nou, wij zeggen, scheer je weg. Hoor nie, scheer jou weg. Scheer je weg. Ja, dus... Daar sê vir my, asof daar... Jy kan ook sê, ja? Donder op. Ja. Dankie, Grytje. Nou, graag gedaan, hoor. Bye-bye. Doei. Ja. Ja. Ek sal lach as iemand vir my sê, skeer jou weg. Jy, skeer jou weg. Ek gaan nou loop, hoor, laat ek net gauw klaar lag. Oh, ei, nou, maltsteek. Oh, fuck off, onmiddellik, mens, wil hy opdrag uitvoer, dat jy het hoor. Fuck off. Ja, ek ga hoor, daar ga ek.